Wat af. Waar is hij? En ek is af. Wat gaan hy oorweeg? Gelyk verby. Wat hy net gekry het, dat hy so dan dood. Ek is Andre, gaan jy inkom? Jy kan my jou vrou sê. Ah, sy, run my clear. Landing. Ja. Dit is een
Now everyone's coming in.